Hi there, and the story ninjas in the house. And today we have die kleur van liefde. So kom so bik nader. Listening ninjas. Kom ons hoor, waar gaan die kleur van liefde? Dis deur Ntombi Zanele en Kenzie geskryf en die prentjies is deur Brendan Reuters geteken. Maar kom ons hoor, waar gaan die kleur van liefde? Leon is een jong leeuw koning en hy sit op een groot ronde rots. Daar is niemand met wie hy kan speel nie. Amal dink hy is anders omdat hy die koning is. Wat hoor ek? Leeuw staan op en stap versigtig na die bosse. Harry die hyena en Lippie die luipeerd speel in die stromen. Dit lyk na pret. Groot pret, dink Leon. Ek wonder of ek met hulle kan speel. Waartoe kyk hy na sy prachtige jas? Wat sal van my jas word as ek in die water speel, dink hy? Dit sal heeltemal daar meer reën wees. Wat besluit Leon? Leon plak 'n blommetjie en trek die blaartjies een vir een af. Moet ek gaan? Ja, nee. Hy gooi die blommetjie een kant toe. Wat help dit om 'n mooi jas te hê as jy nie maat het nie? Dit het ek nou self gedink. Leon stap na die stroom toe en spring in die water in. Wie het gesê jy kan saam speel? Grom Harry die hyena. Harry is nie gelukkig nie. Ons wil nie met hierdie leeuw speel nie, wil ons? Harry klim uit die water en waai met sy poot vir sy maat Lippie om saam te kom. Wat gebeur nou? Ek is so eensaam, sê Leon. Wil jy miskien my maat wees? En Lippie bloos. Hy voel bly. Baie bly. Ja, ek sal jou maat wees, sê Lippie. En Lippie gooi Leon met 'n handvol modder en glimlag. Nou speel hulle. Leon kyk na sy vuil jas en hy glimlag ook. Maar die nuwe maat het nie gesien dat Harry hulle dop hou nie. Harry is jaloers en loer van agter die bosse na hulle. Harry, hyena. Wel, die volgende dag, en hier is ou Harry agter die bosse. Die volgende dag gaan Leon en Lippie visvang. Wil jy saamkom, vra Lippie vir Harry? Ja, ek wil hê, jy moet saam met my gaan visvang, sê Harry. Lippie antwoord, maar ons kan allemaal saam gaan visvang. Net dink Lippie is reg, nee. Not, sê Harry. Hy kneer sy tande. Ek sal liever alleen gaan visvang, dink Harry. Ek weet van 'n beter visvangplek, daar onder by die waterval. Kom ons sien wat gebeur met ou Harry. Kort voor lank hoor Leon en Lippie 'n geskreeu. Dit kom van die ander kant van die stroom. Leon sleep vir Lippie saam. Hulle skrik, hulle boglam. En wat sien hulle? Liewe land, hy glippie. Harry hang aan 'n rots. Hy kan hoor hoe die water onder hom dreun. Arme ou Harry. Leon gooi vinnig sy vislyn na Harry. Hou styf vas, skree Leon, terwyl hy Harry na veiligheid trek. En terwyl hy trek, val sy kroon oor die rand. Hy kom dit nie eens agter nie. Ek dink ou Leon dink net aan oor Harry en sy veiligheid. Help my, Lippie, jy is te swaar, skree Leon. Lippie gryp Harry se steert vas. Uiteindelik verskyn Harry se kop bo die rand van die rotse en daarna sy arms en sy bene. En kan jy raai wat aan Harry se voet hang? Leon se kosbare kroon.
En dit is die einde van ons verhaal. En ik denk, dis maar een goeie ding om vrienden met meer as een persoon te wees. Dink aan al die pret met meer as een of meer as twee mensen. Maar geniet jou dag verder en tot ziens.